Ons kuier nog lekker saam met Franja Du Plessis en Roan Josh en hierdie twee gaan nou inderdaad vir ons ietsie sing. So wat gaan julle vir ons sing of is dit 'n surprise? Ons gaan 'n baie mooi Afrikaanse, ouer Afrikaanse Okay, dis die surprise een en dan seker ook. En dan doen ek 'n Ronan Keating nommertjie, When You Say Nothing At All. So ons het Afrikaans en Engels saamgebring volgens. So, kan nie wag nie. Mixture. Ja. Okay. Sy roep my in die rigting van haar hart, waar die wind die vuur brand en die nagte vir die somer wag. Sy giet haar trane in die see, sy stuur haar woorde met die wind na strande van lang vergeet smart. Vier seisoene kan met die winter in jou oë, maar het ek jou verloor? Vier seisoene kan met die liefde in jou palm, die oseaan is kalm. Vier seisoene kan, vier seisoene kan. Stuur my nog 'n poskaart met die wind, stuur my nog 'n poskaart met die wind. So lekker om 'n band langs my te hê. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. That smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. Roan Josh, Franja Du Plessis, julle maak so mooi. Hoorie, en dit laat my net daai gedagte kry van hoe lekker dit moet wees as julle ook as 'n gesin en as familie, jy weet, met die hele almal, die boyfriends, die girlfriends, die vriende, die familie, almal so kan om 'n vuur sit en net lekker kan sing. Ja. Gebeur dit ooit nog? Baie van die planne vir musiek en die toekomsplanne gebeur rondom 'n vuur. Ons is baie lief daarvoor om so met die gitaar om die vuur te sit. Franja gaan nou altyd die klavier uit en dan Die klavier, is dit, ek gaan al die gitaar. klavier. Ja. Dan doen ons bietjie Bach. Nuwe oor na haar gekyk. Hoorie, maar gepraat van die instrumente, die klavier en goeders, daar's 'n paar wat jy al bemeester het. Is daar nog 'n instrument wat jy graag sou wil speel? Enetjie wat uitstaan. Ek dink 'n konsertina, maar ek het gehoor dis moeilik, of 'n viool. 'n Viool. Of 'n cello. Sy wil seker 'n country vibe hê met 'n fiddle, jy weet. Ja. Ja, daar sal wel. Cool. Hoorie, en daar's so lekker spontaniteit in julle as 'n familie, maar ook 'n hegte eenheid wat 'n ou dadelik kan raak sien en Jy weet, dis net so amazing. Dis hoe ons dink, dis julle is die royal family wat die musiekbedryf aanbetref. Dankie, jy gee baie komplimente vanoggend, Pieter. Nee, ag, dis 'n voorreg. Ek dink in enige bedryf, of dit nou musiek of enige ander besigheidsventure is, as jy as 'n familie kan saamwerk en jy kan dit maak werk, dink ek nie daar is iets beter in die lewe wat jy kan hê as daai hegtheid nie. Ek meen, vriende kom en gaan, ander mense kom en gaan. Maar jou familie is wat altyd daar gaan wees. Jy kon nie hulle kies nie en ja, ons is lief vir mekaar en sal altyd wees. So ek weet Mario voel seker maar soos die odd one out altyd, die ander boetie wat nou maar meer die boerdery en die dinge doen. Sing hy so nou en dan ietsie saam met julle om die vuur? Hy kan actually sing. So hy's net Hy skaam. sing baie mooi en hy fluit op een noot fantasties. So hy is regtig baie goed om ons te irriteer om te fluit op een noot, maar hy is baie lief vir musiek en sit en luister altyd so van die agtergrond af, maar hy is deel van alles. Julle moet asseblief baie groete stuur by die huis. Ons sal. En dan moet julle asseblief, as daar nou die planne nou reg is en daar's definitiewe optredes en goeders met julle twee saam of whatever, wil ons eers daarvan weet. Ons is by In die Bos volgende week Vrydag. Met ons country show, ek en Franja saam, so by die kykNET verhoog kan hulle definitief vir ons kom. Ons is baie sê. uit vir dit. Hulle moet saam Lekker, dit gaan lekker wees. Baie dankie vir julle kuiertjie. Dankie dat julle hier by ons was. Vreugde en vrede vir julle en mag die songs ons net keer op keer verras en uit daai penne uitstroom. Baie dankie. Dankie vir julle en dankie vir die kykers en luisteraars. En dit was dit vir vanmôre. Onthou, as jy ook by ons wil inloer om te adverteer, stuur net vir ons 'n e-pos na sales@creatorsway.co.za. Dis al wat vanoggend aanbetref. Ons is môreoggend terug vir oulaas hierdie week van 6uur net hier op Via. Sien jou môre en ek hoop jy het 'n heerlike dag.